Jakob se droom. Jakob het mos nou gevlug van sy huis af, omdat sy boetie Esau so kwaad is vir hom. Rebekka, sy ma, het gesê dat hy na sy oom Laban sy land toe moet gaan om by hom te gaan bly. Sy oom Laban bly baie ver en Jakob moet ver stap om daar uit te kom. Teen sononder het hy by 'n plek gekom waar hy kon rus en oorslaap. Hy het 'n klip vir 'n kussing gebruik en toe aan die slaap geraak. Jakob het begin droom. Hy het gedroom 'n leer staan op die aarde en die punt van die leer raak aan die hemel. Engele van God klim op en af met die leer. Toe kom staan die Here by Jakob en sê: "Ek is die Here en ek is by jou. Ek sal hierdie land eendag aan jou en jou familie gee. En ek sal jou beskerm waar jy ook al gaan." Jakob het wakker geskrik en gesê: "Die Here is op hierdie plek." Die volgende môre het hy opgestaan en sy klipkussing regop gesit om altyd te onthou wat hy daar gedroom het. Jakob het God geloof en geprys. Hy het die plek Bethel genoem en dit beteken huis van God.